Baie goeie nuus. Die nuwe voedselriglyne van Amerika is bekend gestel en jy kan die nuwe voedselpiramide aan die onderkant van hierdie skerm sien. Aan die bokant van die skerm sien jy die ou voedselpiramide en dit is waarteen ons al die jare beklei het. Ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet en ons het altyd gesê dat hierdie voedselpiramide is heeltemal omgekeer verkeerd. Die boonste ou voedselpiramide het getoon dat jy baie grane moet eet en dan baie groente en dan al hoe minder vleis en suiwelprodukte en vette is die heel minste bo aan daai piramide gewees. Nou, die nuwe wetenskaplike navorsing het vir hulle bewys dat hierdie voedselpiramide omgekeer moes word en hulle het dit toe ook gedoen en daar kan jy sien vleis en suiwel en hoender is heel bo aan die lys en dan ook regte groente, maar ook jou laer koolhydraatgroente. Jy sal sien dat die vrugte bietjie laer op die lys is en dan sal jy ook sien dat graan heel onder aan die lys is of op die onderste punt van die omgekeerde piramide. Hierdie is baie goeie nuus en nou hoop ons net Suid-Afrika se riglyne word ook reg aangepas. Karnivoor Keto Word Coaching, my nommer is in die bio, WhatsApp my.